Daar's 'n ding wat ons Afrikaners baie lief is om te sê. Ons sê 'n boer maak 'n plan. Nou, vanmôre gaan ek bietjie daaroor gesels, maar 'n boer maak 'n plan of 'n mens maak 'n plan, maar God het 'n plan. En God se plan is nie ons plan nie. God se plan is baie beter as wat ons in ooit kan wees. Al verstaan ons dit nie altyd. Al verstaan ons nie altyd wat nou aan die gang is nie, moet ons net op God vertrou, want ons sien net die halwe prentjie. Ons sien net dit wat ons nou in is, maar God sien die hele prentjie. Jesaja 58 vers 11 sê vir ons: "En die Here sal jou gedurig lei en jou siel versadig in dorplekke en jou gebeente sterk maak. En jy sal wees soos 'n tuin wat goed nat gelei is en soos 'n fontein waarvan die water nie teleurstel nie." Wanneer ons God se plan vertrou, voorsien hy nie net vir ons fisiese behoeftes nie. Hy voorsien nie net vir dit wat ons hier op aarde nodig het nie, maar hy versterk ons ook geestelik en hy voorsien ook in ons emosionele behoeftes. Hy lei ons selfs in die moeilike tye en hy gee vir ons krag om aan te gaan. Dis soos 'n tuin wat altyd nat is. Dis altyd groen, daar's altyd lewe en ons moet leer om op God te vertrou en om vas te hou in dit wat hy vir ons beplan. En dan God se plan is baie beter as wat ek of jy ooit kan dink of ooit kan probeer maak. Efesiërs 3 vers 20 sê: aan hom wat dan mag het om meer te doen bo alles wat ons kan dink volgens die krag wat in ons werk. Hier is die ding. God kan vir ons baie meer doen as wat ons kan dink of kan bid voor of kan vra voor. En daarom moet ons hom eer, want hy het die mag om dit te doen. En hy kan dit slegs doen as ons hom toelaat. As ons terugstaan en sê: Here, maar u plan is beter as myne. Of Here, wat moet ek hier doen? Geef vir my 'n plan, help my hierdeur. Want nie net gaan hy jou help nie, ons het nou net gesien, hy gaan jou ook versterk en hy gaan jou ook die krag gee om dit te kan deurdoen. Wat meer is sy krag is alreeds in jou. Dis alreeds in jou. Dit is net laat toe dat hy oorneem. God se plan bring vir ons rus en kalmte en sekuriteit en al daai ander goed wat ons as mense so soek. Psalm 62 vers 2. Net by God vind my siel rus. Van hom kom my heil. Weereens, dit is 'n getuienis Psalm van Dawid. Hierso sê hy uit ondervinding uit dat net by God vind my siel rus. Net hy gee vir my kalmte. Kom ons vat vandag daai baie planne wat ons so maak en daai baie idees wat ons het. En ons lê dit by God se voete en sê vanmôre: Here, ek vertrou u plan. Wys vir my wat u plan is. Geef vir my daai kalmte waarvan die woord sê, want u kan vir my gee ver meer as wat ek kan bid of dink om te bid en te dink. Hemelse Vader, ons sê vir u dankie dat u planne soveel beter en soveel groter is as ons eie. Help ons om u te vertrou en help ons om werklik kalmte te ervaar wat net u kan gee. Ons eer en verheerlik u naam. Amen.